1977 het daar iets vreemd gebeur in 'n klein stadjie in Suid-Amerika. 'n Man het 4 keer dieselfde preek gepreek, 4 weke agter mekaar en elke Sondag het die mense net daar gesit en geluister. Tot die 4de week. Toe het hulle hom gestop. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. Dis 'n storie oor Juan Carlos Ortiz, maar eintlik is dit 'n storie oor ons almal, want in daardie eenvoudige daad om dieselfde preek oor en oor te bring, het Ortiz 'n waarheid onthul wat diep binne elke mens lê. Ons luister, ons stem saam, maar ons volg nie. Ons almal is reeds 'n disipel van iets. Die vraag is net, wie of wat? Jesus se woorde in Lukas 14 is ongemaklik. Hy praat nie van 'n kerkdienstigheid nie. Hy praat van volg, van mense wat agter hom aanloop met 'n vaste blik, 'n gekose lojaliteit, en dan sê hy iets skokkend. As jy nie jou kruis opneem nie, kan jy nie my disipel wees nie. Maar hoor jy dit? Hy sê nie, jy mag nie, of jy mag dalk later wees nie. Hy sê, jy kan nie. Nie omdat hy dit blok nie, want iets anders sal altyd in die pad staan. En so begin ons vra, wat volg ek regtig? Wie volg ek regtig? Dalk volg jy die self-help gurus, of jou pel, of die Joneses system. Dalk die kultuur se obsessie met sukses, jou baas, jou Instagram feed, die springbokke, of nog 'n podcast oor hulle. Dis alles dussels en takke op die pad van disipelskap. Nie omdat dit inherent boos is nie, inteendeel, dis lekker en is goed, maar omdat dit stilweg jou lojaliteit verskuif het. Ek sê dikwels dat die interessantste stories die is wat almal verkeerd verstaan het. En dit geld hier ook, want vir eeue het mense gedink disipelskap is 'n opsionele ekstra. 'n tweedehandse uitrusting wat jy aan of uittrek soos dit jou pas, maar Jesus se woorde breek deur daardie illusie. Jy's of my disipel, of jy's iemand andersin. So kom ons hoor weer wat sê Jesus in Lukas 14, vers 25, net tot vers 27 vanoggend. Vers 25. Jesus was teen daardie tyd so bekend dat 'n groot skare agter hom aangestap het. Op 'n dag het hy vir hulle almal gesê, dink julle regtig dat dit so maklik is om een van my volgelinge te wees? Wel, kom ek sê reguit vir julle, as jy meer omgee vir jou ouers of vir jou vrou of jou kinders of vir enigiemand anders, moet jy nie eens probeer om agter my aan te kom nie. As jy my wil volg, moet jy alles wat vir jou baie belangrik is laat staan. Stel dit tweede, so nie, bly dan weg. Ek moet die belangrikste van alles in jou lewe wees, en dit is baie moeilik. Ja, dit is so moeilik soos om jou eie doodsvonnis te onderteken. Om my te volg, moet jy maak soos iemand wat die doodsvonnis opgelê is. Jy moet jou kruis optel en agter my aanstap. As jy nie daarvoor kansie nie, bly liewer weg. Dit is treffend. So ek wil jou vra, soos Ortiz daardie gemeente gevra het, watter boodskap moet jy begin uitleef? Nie net hoor nie, watter lojaliteit moet jy verbreek om weer reg agter Jesus aan te stap? Dalk is dit tyd om nie net te luister nie, maar te loop. En op daardie noot van loop, tot môre, mooi loop.